Moenie die goed in die sakkies indruk nie. Ek praat daaroor. As ek dit weer kry, julle gaan julle job verloor. Moet dit nie indruk nie. Verkies mevrou net een in 'n sakkie of kan ek maar nog net so 'n paar in 'n sakkie sit? So hierdie aardappels kan ons nog hier sit. Sien daai kaartjie vir my. Hierdie is 'n lekker groot. Ag en dame, asseblief, vat meer sakkies, want nou druk my dames dit in, want julle is stingy en julle bring net twee ou sakkietjies. Koop die spaar sakkies. Hoekom so stingy wees? Want nou druk sy dit in. Jy die kliënt, jy gaan mos nou nie hier so praat nie. Ek het mos 'n keuse oor hoe ek my goed wil pak. Ja, maar nou omdat julle stingy is, druk sy in en dan verloor sy haar werk. Moenie dit. As julle nie geld het nie, laat ons maar ou sakkietjies sponsor vir julle. Moenie so praat nie. Moenie asseblief nie. Regtig waar. Dink jy's nou uit jou beurt uit. Ek vra om verskoning daarvoor. Ek het 'n moeilike oggend, want hulle luister Nee, nie. maar moenie dit ook doen nie. Ek vra u nou om hier weg te stap en dan spaar u ons woordewisseling. Ek is juis gefire in die Kaap oor dit en ek wil nie jy moet 'n klagte lê asseblief Nou, oor dit nie. Ek sal my papiertjie bære. Dan stap u nou, draai om en stap weg. Goed, asseblief, baie dankie. Nee, doen dit nie weer nie. Ek vra om verskoning, dametjie, hoor. Asseblief mevrou, ek het klein kindertjies, ek wil nie mevrou met 'n complaint ingee nie. Asseblief in toom hou. Ek sal. Maar jy moet luister, hoor. Jy moet net luister asseblief. Moenie dit doen nie. Stop dit nou en stap weg. Ek is nie jou kind nie. Sy lekker om mee te werk, mevrou. Nee man. Nuwe man, nuwe manager van Sail van die Kaap af. En as die dame weer kom, gratis sakkies vir haar, hoor. Wat is mevrou se van? Gratis sakkies in die toekoms vir jou, hoor. Ek bring altyd my sakkies. Baie dankie. Maar ek vra maar net. Moenie vir my sê ek stingy. En 'n My keuse hoe ek wil wees. Ek verstaan. En 'n vouchertjie dalk vir mevrou? Ja. Dankie, hoor. Ja. Ek ken verskil baie goed. Kom mevrou, u ken hom persoonlik? Ja. Asseblief tog maar, asseblief, ek het gister begin. Ja, maar asseblief gedra tog. u dan. Nee, ek is bitter jammer, maar mag ek mevrou ietsie wys? Nee, ek is waar. My naam is JD Heinz, ek is akteur hier op die Hidden Camera Show. Ek is al pad om jou te Oh, ek was so stel. Doen my 'n groot guns. Kyk vir my in daai lens en sê JD Pranks, jy het my. Hy het my. Kan nie glo dat jy so was nie.